When I say Halloween, what comes to mind first? Well, it is an Americanized holiday, but it is more about fun and entertainment more than any other negative thought that comes behind it. As ek sê Halloween, wat kom eers deur jou gedagtes? Wat gaan deur jou gedagtes? Daar's 'n paar goed. Soos? Dis nie lekker nie. Dis nie lekker 10:04 nie. Wat doen die mense op Halloween? As jy dink aan Halloween, wat dink jy wat is besig om te wat doen die mense? Is hulle besig om van te, is hulle besig om op te dress? Wat dink jy? Ek dink dit hang af waar jy is. Meeste Suid-Afrikaners of ek weet nie van hoeveel nie, maar Suid-Afrikaners oor die algemeen dink dit is 'n fun, ons trek aan en ons dink ons is scary. Maar byvoorbeeld as jy plekke na Amerika toe gaan, is daar baie moord betrokke, baie rape. Costumes, very scary costumes. Dressing up and impersonating certain characters that we always see on television or other movies. Costumes and role-playing. What do you associate Halloween with? Well, I associate Halloween as a lot of fun. People dressing up and just having a blast. No longer linking to the whole big Satanism and all of that, because that's maybe back in the day it started at that, but now it's become so commercialized. It's now just a time for people to come out, to have fun, to dress up and enjoy. Dressing up and sweets. Just scary stuff and sweets too. Vampires and zombies and people getting all dressed up. What do you do on Halloween? Nothing. Do you think it's in a negative way? Is it negative? Not at all. It is all about dressing up, having a bit of fun with the kids and, a bit of entertainment. Do you think Halloween is at any rate satanic connected? Do you think it's satanic? No. En dink jy dat Halloween is op enige manier satanies gekonnekteer? Dink jy dit is op enige manier satanies op enige manier? Ja. Not at all. Look, I'm a Christian, and I do not think that it is satanic in any way. Not really, because you just playing a character that you love from the movies, enjoying it. Not currently. It's moved beyond that, and now it's just a pure element of fun. Do you think Halloween is at any rate occultic related, at any way occultic related, Satanist related? No, some people may see it as that way. Some people may practice it that way, but I don't think in general that it is. No. No, it's not at all. It's just for you to dress up and have fun. No, I think it's a lot of fun. People get to dress up. Can Christians partake in Halloween? Do you think Christians can partake in Halloween? Absolutely. Does your religion allow Halloween to be practiced? Well, being atheist, I don't have any restrictions in that sense, but I think even if I were to believe, I think one shouldn't see it in a religious light. It's more about, having a bit of fun. As 'n Christen, dink jy Christene word toegelaat om dit te beoefen? Ek dink hulle laat hulle self toe, sonder om te weet wat hulle eintlik doen. So sou jy sê dis 'n slegte ding vir Christene om deel te hê daaraan? Ja. And you as a Christian, do you think Christians may practice Halloween? Yes, of course. We need to. People very misunderstand the whole thing of Halloween. So if we really understand it, then why not? As a Catholic, does your religion allow Halloween to be practiced? Well, I can't speak on behalf of the church, but from what I've seen, I haven't had any problems. It's just having fun, and it's not linking to any Satanism. We're not doing spells and running around and cutting people up. It's just pure fun, handing out candy and just enjoying. And as a Buddhist, does your religion allow you to do this, or does it allow you to practice this? Yes, it's not very strict and yeah. Your religion, does it allow Halloween to be practiced? It's not a big deal. No, it doesn't really. It's not like So, but do you go out on Halloween and do stuff? I'd like to. You can't really do that in this country, but I'd like to go out and go around trick-or-treating. It's not like a bad thing. Okay. Die vraag is dan, waar kom Halloween vandaan? Waar het hy sy oorsprong vandaan gekry? Want dit moet van iewers afkom. Geliefdes, in my hand hou ek 4 DVD's vas, en hierdie DVD's is die 4 hoofsaaklike heidense feeste wat die wêreld
aanhang en ook baie kinders van die Here. En ek gaan dit vinnig vir u noem. Dit is DVD's soos Halloween en hierdie DVD gaan ek dit is nie 'n preek nie, dit is 'n dokumentêr wat ek saam met 'n persoon gemaak het met die naam van F. Havenga. Sommige van u ken hom. Hy is 'n okkultiese beraader en hy beraad mense in satanisme en so aan. En hier is 'n dokumentêr. Ons het in 'n spookhuis ingegaan en met mense onderhoude gevoer en ons ontbloot die Halloween fees. En dan praat ons oor baie ander dinge soos byvoorbeeld die wet van assosiasie, die wet van aantrekking wat kinders van die Here baie keer in hulle huis toelaat, wat 'n kontakpunt kan wees vir demoniese magte, wat u sal sien, wat nie net goeders wat ons uit ons duim uit sê, gee wat u sien, dinge wat regtig waar 'n aantrekkingspunt kan wees, waarmee baie kinders van hier hulle self assosieer. Halloween, u moet hierdie DVD kry. Die tweede DVD is die Kersfees DVD, my Kersfees DVD, en in hierdie DVD gaan ek in baie detail rondom Kersfees, en wat is die oorsprong van Kersfees, waar kom Kersfees vandaan, wie's Kersvader nou eintlik, en dan sit ek Kersvader langs aan Jesus Christus, dan wys ek vir u hoe dat Kersvader die vyand die Kersvader figuur gebruik het om Jesus te copycat, as ek dit so kan sê. Wat is die Kersfeesboom? Wie's Kersvader se helpers, die elves en so aan. 'n Baie volledige DVD wat vir u baie groot seën gaan wees. Baie mense het al hierdie DVD by ons bestel en het al vir so baie mense gebless en hulle gehelp in hulle Christelike groei en so aan. Dan hier die volgende DVD genaamd Valentynsdag. En ek wil vir u sê, maanpa, u moet hierdie DVD koop en in die hande van die kind sit en ook van die leerlinge waarby u kind skool gaan en so aan. En in hierdie DVD bespreek ek punte soos wat is die fees van Lupercalia, die fees van Juno Februata, wie was Sint Valentine gewees, waar kry Valentynsdag sy oorsprong vandaan, ensovoorts. Regtig waar, dit gaan vir u baie beteken. Dan hierdie DVD genaamd Paasfees. Wat is Paasfees? Eintlik in die Engels is dit baie meer duideliker. Easter. Waar kry Easter sy oorsprong vandaan? Daar is in die Bybel 'n Paasfees, maar dis die Passover. Nie soos wat ons dit ken nie. Dit het niks met hasies en eiertjies en allerlei dinge iets te doen nie. En dan gaan ons in baie detail, dan kyk ons ook in hierdie DVD na punte soos, wat sê die Bybel oor Paasfees, die Easter, as ek dit so kan sê, waaroor gaan die Pasga, die Paasfees volgens die Bybel, wanneer was Jesus gekruisig? Baie kinders van die Here dink Jesus was op 'n Vrydag gekruisig. Jesus was nie op 'n Vrydag gekruisig nie, Jesus was op 'n Woensdag gekruisig en begrawe, en 3 dae daarna op 'n Sondag oggend het Jesus uit die dood uit opgestaan. En dan kyk ons na nog 'n punt soos die Mardi Gras, Ash Wednesday, Lent en Easter, dan die betekenis van Paas simbole. En dan as jy hierdie 4 DVD's by ons bestel, stuur ek hierdie DVD's saam, is 'n gratis DVD met musiekvideo's op, as ook 2 preke, tekens van die tye, altaarherstellers, en hierdie DVD gaan u vreeslik baie bless. En u kan nou, hierdie DVD's kos elkeen R70, maar ons wil graag 'n pakket saamstel om in die hande te sit, wat ek weet, soos ek sê, hierdie gaan vir u baie beteken, hierdie hele pakket, gaan u kos slegs R150 vir al 5 hierdie DVD's. Hierdie 4 plus hierdie gratis ene gaan u slegs R150 kos. Ongelukkig moet die posgeld bykom, maar soos ons weet dat die posdienste staak, ons stuur dit met koerierdienste. Die koerier lewer by u huis af, by die adres wat u gee, binne 'n dag of 2 hang af waar u bly, binne 'n dag of 2 kry u hierdie pakkie, en dit moet ongelukkig, moet ons R100 voor vra, dis nie ons wat dit vra nie, dis wat die koerierdienste kos. So op die einde gaan u R250 vir al 5 DVD's betaal. Ek dink dis regtig 'n bargain. Ek wil u vra, as u belangstel om hierdie pakket by ons te bestel, dan SMS net die woord Kers B na die nommer op die skerm, en ons gaan vir u 'n SMS terugstuur, en sodra u die geld indeponeer, dan gaan ons die koerierdienste kry om dit dan af te lewer by u huis, of waar ook, by u werk, wat ook al die adres is wat u opgee. Maar ek vra u, ondersteun ons asseblief, en u saai in die eie lewe in. Koop 'n paar stelle en bless mense daarmee, en sodoende seën u weer Beautiful Feet Ministries. Ek wag vir die SMS in die Here Jesus seën. Amen.